Geliefdes, hartlik welkom by vandag se bijeenkoms ter Pretoria, 22ste Julie 2018. En as altyd vir ons 'n wonderlike voorreg om saam met ons geliefdes rondom die woord van sy majesteit te kan vergader. My boodskap van vandag is: waarom twyfel jy nog? In die tyd waarin ons leef, is daar soveel aanslae wat gemaak word op die volk van sy majesteit. En sy doel is om te kom twyfel saai. Dis al wat hy nodig het, is om u vir 'n oomblik te laat twyfel. Die bedoeling van my boodskap vandag is nie om 'n vinger te wys na enige iemand nie, maar eerder om begeleidend van aard te wees, veral waar daar nog 'n mate van 'n twyfel in die gemoed bestaan. U worstel dalk met die vraag: hoe weet ek dat ek wel deel uitmaak van hierdie uitverkore volk? Of u sit dalk met die vraag: hoe lyk hierdie volk? U wonder dalk maar, is daar nie nog ander volke ook wat deel uitmaak van hierdie volk en die uitverkiesing nie? So dikwels word die opmerking deur sogenaamde gelowiges gemaak dat hulle kan nie glo dat sy majesteit so onregverdig sal wees om hierdie ander wonderlik gelowige Christene dan uit te sluit nie. In die tyd waarin ons tans leef, is dit beslis so dat daar allerlei aanvalle en aksies geloods word om die ware kind van die Almagtige in vertwyfeling te bring en jou te maak wonder of te maak twyfel. Ek luister die ander oggend net voor 6 die môre na 'n boodskap op 'n radiostasie. En die boodskap word uitgesaai van 'n gemeente daaronder in die Kaap. As dit nie was vir die aksent waarmee hierdie man gepraat het nie, dan sou ek kon sweer dat dit 'n ware kind van die Almagtige is. Dadelik besef ek wat sy majesteit se woord vir ons leer. Hy leer vir ons aangaande hierdie situasie en die prins van die duisternis. Dit is opgeteken in 2 Korintiërs 11 vers 14. 2 Korintiërs 11 vers 14. En geen wonder nie, want die Satan self verander hom in 'n engel van die lig. Geliefdes, kan ek vandag met die grootste deernis in my vir u vra: wie het dan daardie oggend gespreek? Natuurlik kom dit uit die hand van die Satan, want dit kom nie van die Elohim nie. Dit kom beslis nie uit die troonkamer van sy majesteit nie. Dit is tyd dat ons met helder verstande en oop oog na hierdie goed moet kyk. Die volk word verlei en baie volksgenote besef dit nie eers nie. Dan is dit ook net so 6 versies verder wat my herinner dat ons vandag waaragtig knegte in ons eie land geword het. Ek hou vir voor 2 Korintiërs 11 vers 20. Julle verdra dit mos as iemand knegte van julle maak. As iemand julle opeet, as iemand julle beetneem, as iemand hom aanstel, as iemand julle in die gesig slaan. Geliefdes, hierdie volk verdra waaragtig dat die ander wat nie veronderstel is om oor haar te heers nie, wel oor haar aangestel word. Bietjie vir bietjie in klein stukkies op 'n slag is hierdie kosbare volk besig om dit wat hare is weg te gee
Stelselmatig word dit wat verkeerd was in die verlede vir haar aanvaarbaar gemaak deur die teestander. Sonder dat sy dit eers besef, word sy van al haar kosbare besittings ontneem, so ook van haar kosbare besonderse identiteit en haar suiwer godsdiens. Stelselmatig word die waarvan ons leer in Deuteronomium 23 vir haar aanvaarbaar gemaak, terwyl die woord vir ons leer dat hy nie in sy vergadering mag kom nie. Deuteronomium 23 vers 2. Geen baster mag in die vergadering van die Almagtige kom nie. Selfs sy 10de geslag mag in die vergadering van die Almagtige nie kom nie. Nou vra ek vir u met trane in my oë. Hoe is dit moontlik dat die sulkes vandag betrek word by die vertaling van die woord van die Almagtige? Wat maak hierdie dinge met die gemoed van diegene wat nog nie behoorlik vasdrapplek gekry het nie, en wat nog in die vals geloof vasgevang is? Ja, ek gebruik die woord geloof, want dit is 'n relatiewe begrip, en die Aramiet wat nog nie 100% weet nie, is nog vasgevang in geloof. Wanneer jy by die punt aangekom het dat jy weet, dan maak jy 'n totale breek met geloof. Elke Jan Rapp en sy maat hier buite verkondig vandag wyd en suid dat hulle glo. Ons is verby die punt wat ons glo. Ons is nou by die punt wat ons weet. Ons weet wie die Elohim is. Ons weet wie sy uitverkore volk is. Ons weet wat ons identiteit is. En ons weet dat sy majesteit op die troon sit. Halleluja. Ons weet dat sy majesteit ook in hierdie tyd nog steeds in beheer is. Al lyk die toestand soms so donker daar buite. Wanneer ons twyfel, moet ons eers so 'n bietjie gaan ondersoek instel waar twyfel sy oorsprong het. Die oorsprong van twyfel sal ons dan ook vind in die tuin van Eden waar Eva versoek is. Genesis 3 vers 1. Maar die slang ek wil net eers hierdie slang waarvan hier gepraat word vir u verduidelik. Die woord slang staan nie so in die Hebreëse teks nie. In die Hebreëus staan hy geskryf die nakash. Nou kan jy vir my met alle reg vra, wat beteken dan die woord nakash? Die verklaring vir die woord nakash is duiwel. Om hom te toets, kan ons sommer in ons normale naslaan Bybel gaan kyk na die verwysing wat aangedui word by die woord slang. En jy sal sien dat hy verwysing jy sal neem na Openbaring 12 vers 9. Openbaring 12 vers 9. En die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word duiwel en Satan, wat die hele wêreld verlei. So geliefdes, nou weet ons verseker dat hier nie verwys word na 'n werklike slang nie, maar wel na die Satan. Die Satan wat homself kan verander soos 'n engel van die lig. Indien hierdie Satan homself kan verander soos 'n engel van die lig, dan beteken dit mos dat hy kan enige gestalte aanneem. Met ander woorde, hy kan in enige vorm na ons toe kom. Hy keer terug na vers 1. Maar die slang was listiger as al die diere van die veld, wat die Almagtige Elohim gemaak het. En hy sê vir die vrou, geliefdes, het dit gemis. Hierdie slang kan praat. Hy sê vir die vrou,
is dit ook so dat Elohim gesê het, julle mag nie eet van die bome van die tuin nie? Hoor jy die verdagmaking? Die twyfel wat die Satan hier kom saai het. En die vroue antwoord die slang, van die vrugte van die boom in die tuin mag ons eet, maar van die vrugte van die boom wat in die middel van die tuin is, het Elohim gesê, julle mag daarvan nie eet nie en dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie. Hoor jy die verleiding? Julle sal gewis nie sterwe nie. Maar Elohim weet dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, sodat julle soos Elohim sal wees, deur goed en kwaad te ken. My geliefde volksgenote, kan jy nou sien waar twyfel sy oorsprong het. Direk uit die mond van die Satan. Wie is die een dan wat ook nog vandag die twyfel in die gemoed kom saai? Natuurlik die Satan. Kom luister na die troostwoord, Genesis 2 vers 7. Genesis 2 vers 7. En die almagtige Elohim het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So het die mens 'n lewende siel geword. Geliefdes, u sal oplet dat hier spesifiek melding gemaak word van die mens. En as ons eers 'n bietjie gaan ondersoek instel van watter mens hier gepraat word. Om dit vas te maak, moet ons teruggaan na Genesis 2 vers 15. Genesis 2 vers 15. Toe die almagtige Elohim die mens geneem en hom in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak. Wie was hierdie mens wat aangestel was om die tuin van Eden te bewerk en te bewaak? Natuurlik was dit Adam en Eva, nie waar nie? Dus is dit baie duidelik dat die mens wat hierna verwys word, is die Adam. Adam sluit in man en vrou. Adam en Eva. Geliefdes, hierdie inligting is van absolute kardinale belang. En ons moet konsentreer op die woord mens, wat in werklikheid Adam, man en vrou beteken. Die wat sy majesteit geformeer het. Somtyds word die opmerking gemaak dat dit dalk die enigste geval is waarvan ons bewus is en wat wel opgeteken is in die woord. Is dit waar? Kom ons kyk wat sê Maleagi 2 vers 15. Maleagi 2 vers 15. Het hy dan nie een mens gemaak nie? Hoewel hy gees oorgehad het. En waarom die een? En dan kom hy met die antwoord. Hy het 'n geslag van Elohim gesoek. Neem julle dan in ag ter wille van julle gees en wees nie ontrou aan die vrou van jou jeug nie. Geliefdes, hierdie was 'n raadsbesluit gewees. Halleluja. Dat daar slegs een mens moet wees wat op hierdie wonderbaarlike wyse toebedeel moet word om 'n onsterflike siel te hê. 'n Siel wat kan aanbeweeg selfs na die afsterwe van die vleeslike liggaam. Ons weet mos dat die siel die liggaam verlaat by die afsterwe van die vleeslike liggaam, want die siel woon nie in 'n afgestorwe liggaam nie. Dit maak die Adam op sigself 'n wonderwese wat geskape is na die beeld en na die gelykenis van die Almagtige.
Sy Majesteit sê self dat hierdie mens is geskape weinig minder dan 'n goddelike wese. Besef ons werklik hoe groot dit is. Ek dink baie keer, met alle respek gesê, mis ons dit nog. Psalm 8 vers 6, U het hom 'n weinig minder gemaak as 'n goddelike wese en hom met eer en heerlikheid gekroon. Ons weet dat ons geleer is, in die mond van 2 getuienis staan die woord vas. Daarom bring ek ook vir Hebreërs 2 vers 7, U het hom weinig minder as die engele gemaak. Wat is die engele? Goddelike wesens. Met heerlikheid en eer het U hom gekroon en hom oor die werke van die hande aangestel. Wie was in die tuin van Eden oor die werke van sy Majesteit se hande aangestel gewees? Die Adam. Die stem saam met my. Oor watter werke was die Adam aangestel gewees? Was hy net aangestel gewees in die tuin van Eden? Duidelikheid te kry, moet ons teruggaan na die herstel van die aarde, soos opgeteken in Genesis 1 vers 26 tot 28. Genesis 1 vers 26 tot 28. En Elohim het gesê, laat ons, wie is die ons? Vader, Seun en Heilige Gees. Laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see, en die voëls van die hemel, en die vee, en oor die hele aarde, en oor al die diere wat op die aarde kruip. En Elohim het die mens geskape na sy beeld, na die beeld van Elohim het hom geskape, man en vrou het hy hulle geskape, en Elohim het hulle geseën, en Elohim het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder, en vul die aarde, onderwerp dit, en heers oor die visse van die see, en die voëls van die hemel, en oor al die diere wat op die aarde kruip. Geliefdes, en op hierdie opdrag het ons in ons voorgeslagte as mens geval. Ons het die beheer en die opdrag wat slegs aan die mens gegee was, verruil vir 'n potlensie sop. Ons was ongehoorsaam, het verbonde en ooreenkomste gesluit met volke, wat sy Majesteit vir ons gesê het, ons dit nie meer mag doen nie. Die opdrag van die Almagtige was geminag en verontagsaam, en daarom sal ons ook die resultaat van hierdie ongehoorsaamheid smaak. Hoor die waarskuwing soos opgeteken in Eksodus 23 vers 32 tot 33. Eksodus 23 vers 32 en 33. Jy mag met hulle of met hulle gode geen verbond maak nie. Hulle mag in jou land nie woon nie, dat hulle jou nie verlei om teen my te sondig nie, want jy sal hulle gode dien. Ja, dit sal vir jou 'n struik wees. Kom ons kyk na die tweede bevestiging opgeteken in Eksodus 34 vers 12. Neem jou in ag dat jy geen verbond sluit met die inwoner van die land waarin jy kom nie, sodat hy nie miskien 'n struik by jou word nie. Kan ek ons 'n bietjie nader trek? Wat het ons voorgeslagte, soos byvoorbeeld Piet Retief gedoen? Waarmee was hulle besig toe hulle uitgewis is?
Wat het ons geslag nog die ander dag by Kodessa gedoen? Wat word byna daagliks gedoen? Verbonde en ooreenkomste gesluit met die wat sy majesteit sê ons dit nie meer mag doen nie. Geliefdes, so dikwels word daar gesê dat ons konsentreer net op die Ou Testament. En dan word daar selfs gesê dat die Ou Testament verval het, wat nie waar is nie. Want sy majesteit leer ons dat hy gekom het om te kom vervul, en nie soos wat daar uit die algemene mond in die spreektaal gesê word, om te kom vervang nie. Hoor wat sê die profeet Jeremia vir ons in Jeremia 11 vers 7 en 8. Jeremia 11 vers 7 en 8. Want ek het julle vaders nadruklik gewaarsku op die dag toe ek hulle uit Egipte land laat optrek het, tot vandag toe, vroeg en laat, en gesê, luister na my stem. Nogtans het hulle nie geluister, en geen gehoor gegee nie. Maar hulle het gewandel, elkeen in die verharding van sy bose hart. Daarom het ek oor hulle gebring al die woorde van hierdie verbond, wat ek beveel het om te doen, maar wat hulle nie gedoen het nie. My geliefde boet, jongeling, ons is verlei, en ons is op 'n dwaalspoor geplaas. Oor wat is opgeteken in Matteus 15 vers 6 tot 9. Matteus 15 vers 6 tot 9. So het julle dan die gebod van Elohim kragteloos gemaak, terwille van julle oorlewering. Geveinstes, tereg het Jesaja oor julle geprofeteer toe hy gesê het, hierdie volk nader my met hulle mond, en eer my met die lippe, maar hulle hart is ver van my af. Maar te vergeefs, vereer hulle my deur leringe te leer wat gebooie van mense is. Kan ek op hierdie punt vir u net 'n bietjie herinner aan 'n paar voorbeelde. Ek dink byvoorbeeld aan die Dordtse leerreëls. Ek dink aan die Heidelbergse katekismes. Ek dink aan die dogma. Geliefdes, vir u en vir my en vir hierdie volk, is daar vandag net een oplossing. En dit is om terug te keer na die suiwer woord van sy majesteit toe. En niks anders nie. Geliefdes, het al gehoor dat daar deesdae selfs beweer word dat sy majesteit 'n andersklerige was. Dit word gedoen om twyfel te saai by die Adam. Kom ons kyk ter bevestiging die verband wat die woord van sy majesteit ons leer. Wanneer ons kyk na die opskrif van Hooglied, hoofstuk 1, dan sien ons dat daar is geskrywe, die bruid verlang na die bruidegom en soek hom. Ons sien dat hier in Hooglied baie genoem word aangaande die mooiheid van hierdie beminde. Maar as vers 10 waarop ek vir u wil wys, Hooglied 5 vers 10, wat vir ons die antwoord gee, my beminde is skitterend wit en rooi uitnemender as 10.000. Vers 11, sy hoof is goud, suiwer goud, sy haarlokke is golwende swart soos 'n raaf. Maar as die King James Bybel wat hom vir ons baie mooi stel en op die man af is. Hooglied 5 vers 10. My beloved is white. Amen. Amen. Ons kan dus volstaan by die feit dat sy majesteit wit is.
Verder word daar ook melding gemaak en genoem dat hy rooi is. Die enigste volk wat deel uitmaak van die verkiesing wie se vel deur 'n rooi skynsel is die Adamiese volk. Ek hoor onlangs word daar vir my gevra, maar wat van die Chinese? Hulle is geel en hulle het nie volke nie. Die enigste volk wat deel uitmaak van die verkiesing wie se vel klere rooi skynsel het, is die van die Adamiese volk. 'n Baie interessante feit is dat die woord rooierig in die Hebreëse naam Adam, wat afgelei is van die stamwoord Adam, is dit nie kosbaar nie. Ek wil graag op hierdie punt nog 'n duidelike voorbeeld bring aangaande die rooi kleur, soos opgeteken in Hooglied 4 vers 3. Hooglied 4 vers 3. Die lippe is soos skarlakenband en die mond is lieflik. Die slape is soos 'n granaatskyf deur die sluiwer heen. Geliefdes, hy's dalk so 'n bietjie weggesteek. Maar kom ons dink so 'n bietjie. Hoe lyk 'n granaatskyf as hy ryp is? Lyk hy nie mooi rooi van kleur nie. Is daar die putte nie ook dan rooi nie? Sy slape het 'n rooierige skynsel van die granaat gehad. Hoe het Dawid gelyk? Hoe het Dawid gelyk? 1 Samuel 17 vers 42 verskoning. 1 Samuel 17 vers 22. Toe die Filistyn opkyk en Dawid sien het hom verag, omdat hy 'n seun was, rooierig met 'n mooi voorkoms. Ons keer terug na Hooglied 5 in vers 11, word daar melding gemaak van sy hare en hoe dit lyk. Sy haarlokke is golwende, swart soos 'n raaf. Geliefdes, die ander lyk soos tolbosse. Jy ken dit. Ek kan nie die punt mis nie. Hy het haarlokke gehad wat golwend is. Sonder om verwaand te wees, geliefdes, beteken dit dan ook dat ek en u wat na sy beeld te gelykenis geskape is, verskoning ook wit sal wees, dat ons vel ook 'n rooi skynsel sal hê. Dat ons ook dieselfde hare sal hê. Op 'n ligter noot, wat van die bleskomies? Sy majesteit het net 'n paar perfekte hoofde geskaap, die ander het hy met hare bedek. Ons sien dat Aaron en sy seuns ook lang hare gehad het. Levitikus 10 vers 6. Daarop sê Moses aan Aaron en sy seuns Eleazar en Itamar, laat julle hare nie loshang nie en maak geen skeure in julle klere nie. Die woord is so getrou. Ons moet hom net ondersoek en die antwoorde is daar vir ons. So sien ons ook dat die vrou wat Joshua se voete gesalf het, lang hare gehad het, Lukas 7 vers 37. En toe 'n vrou in die stad, wat 'n sondares was, verneem dat hy in die Fariseer se huis aan tafel was, het sy 'n albasterfles met salf gebring en agter by sy voete gaan staan en geween. En sy het sy voete begin nat maak met haar trane en hulle afgedroog met haar hare van haar hoof. En sy het die voete gesoen en met salf gesalf. Kan jy jouself indink hoe lank hierdie vrou se hare moes gewees het, dat sy Joshua se voete daarmee kon droog gemaak het?
dit is die Adam wat so lyk. Wanneer ons kyk in Levitikus waar sy majesteit met Moses en Aaron gepraat het, aangaande die melaatses en die vlekke op hulle velle, dan sien ons ook baie duidelik, dat ook selfs hulle wit was. Ek haal vir u aan Levitikus 13 vers 16 tot 17. Levitikus 13 vers 16 tot 17. Maar as die wilde vlees weer weggaan en hy wit word, moet hy na die priester kom. As die priester hom dan bekyk en sien dat die aangetaste plek wit geword het, dan moet die priester die aangetaste persoon rein verklaar. Hy is rein. Om terug te kom na een van die twyfelvrae wat dalk in die gemoed mag wees, wat gaan oor al die ander volke en die opmerking dat sy majesteit nie ons so onregverdig sal wees om die ander sogenaamde Christen gelowiges uit te sluit nie. Kom hoor self uit die mond van sy majesteit wat hy vir ons sê. Matteus 15 vers 24. Maar hy antwoord en sê, ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israel. Halleluja. Dit is sy majesteit wat so sê. Kan ons nog enigstens betwyfel wat uit die mond van die Almagtige kom? Ons kyk ook wat Paulus vir ons gesê het as bevestiging hiervan. En dit lees ons in Romeine 9 vers 1 en 4. Romeine 9 vers 1 en 4. Wat vir my pragtig is in hierdie eerste vers bevestig Paulus dat hy nie lieg nie. So hy is nie besig om vir ons 'n leuen te vertel nie. Hy sê ook vir ons dat sy gewete saam met hom getuig. 'n Pragtige kenmerk dat hy 'n gewete het. Romeine 9 vers 1. Ek spreek die waarheid in Messia. Ek lieg nie. My gewete getuig saam met my in die Heilige Gees. En dan vers 4. Hulle is Israeliete aan wie die aanneming tot kinders behoort, en die heerlikheid, en die verbonde, en die wetgewing, en die erediens, en die beloftes. Paulus het beslis geweet waaroor dit gaan, en daarom het hy dit dan ook vir ons so bevestig. Geliefdes, ek wil hier so 'n bietjie verder terugneem in die skrif en die weer attent maak op wat die engel wat aan die droom aan Josef verskyn het vir hom gesê het, terwyl hy beplan het en gedink het om in die geheim van Maria te skei. Matteus 1 vers 20 en 21. Matteus 1 vers 20 en 21. Maar terwyl hy dit in die gedagte gehad het, dit is nou om van Maria te skei, verskyn daar 'n engel van die Almagtige aan 'n droom aan hom en sê, Josef, seun van Dawid, wees nie bevrees om Maria, jou vrou, by jou te neem nie, want wat in haar verwek is uit die Heilige Gees. En sy sal 'n seun baar, en jy moet hom Joshua noem, want dit is hy, wat wie? Wat sy volk van hulle sondes sal verlos. Halleluja. Kyk, wat kom maak hy hier op aarde? Hy kom verlos sy volk van hulle sondes. Watter volk is hier ter sprake? Natuurlik praat hy van Israel. Dan is daar nog 'n twyfel, want hoe weet ek dat ek wel 'n Israeliet is? Hoe lyk 'n Israeliet? Kan ek op 'n ligter noot vir u sê? Gaan kyk 'n slag in die spieël. Amen.
Gaan kyk 'n slag in die spieël. Ek is nie ligsinnig deur dit vir u so te stel nie. Kom ons kyk gou na 'n paar kenmerke van 'n Israeliet. Esegiel 36 vers 32. Esegiel 36 vers 32. Ek doen dit nie om julle ontwil nie, spreek die Majesteit Jahwe. Laat dit julle bekend wees. Skaam julle en bloos oor julle weë, o huis van Israel. Watter volk is die volk wat so bloos wanneer sy in 'n verleentheid kom? Net sy volk kan dit doen, prys hom. Op hierdie punt moet ek dit ook baie duidelik stel, dat daar deur die kerke aanspraak gemaak word, dat die kerk nog gekom het in die plek van Israel. Dis 'n infame leuen. Nêrens in enige skrif, is daar enige skrif ter staving hiervan nie. En ek is ook oortuig, dat die kerk nie by magte is, om te kan bloos nie. Indien sy kon gebloos het, sou sy permanent rooi in die gesig gewees het as gevolg van haar leuns. Wanneer daar gekyk word na die uitverkiesing soos wat deur baie kerke voorgehou word, dan is dit baie duidelik dat menige kerk in elk geval nie die uitverkiesing verstaan nie. Want die uitverkiesing is vir ons duidelik 'n bloedlyn uitverkiesing. En die wat buite hierdie bloedlyn is, kan nie deel uitmaak van die uitverkiesing nie. Daar word baie wyd verkondig dat ongeag van watter afkoms jy is, en uit watter volk jy kom, maak nie deesdae mee saak nie. Jy moet net glo en jou hart vir hom gee. Dan is jy nou deel van die uitverkiesing. Kan ek met alle respek sê, dis 'n klomp twak, dis nie waar nie. Kom ons kyk na bevestiging Openbaring 13 vers 8. Openbaring 13 vers 8. En al die bewoners van die aarde sal hom aanbid. Almal wie se name nie van die grondlegging van die wêreld af in die boek van die lewe van die lam wat geslag is, geskrywe is nie. Sy Majesteit het vir hom 'n spesifieke volk uitverkies om sy eienoomsvolk te wees. Die uitverkiesing was 'n soewereine keuse wat sy Majesteit self gemaak het en kan en sal ook deur niemand verander kan word nie. Ek hou vir hierdie bevestiging voor. Deuteronomium 7 vers 6 tot 7. Want jy, hy praat met Israel, want jy is 'n volk heilig aan die Almagtige jou Elohim. Jou het die Almagtige jou Elohim uitverkies om uit al die volke wat op die aarde is, sy eiendomsvolk te wees. Die Almagtige het 'n welgevalle aan julle gehad en julle uitverkies, nie omdat julle meer was as al die ander volke nie, want julle was die geringste van al die volke. Die bevestiging vind ons in Deuteronomium 14 vers 2. Want jy is 'n volk heilig aan die Almagtige jou Elohim. En jou het die Almagtige uitverkies om sy eienoomsvolk te wees, uit al die volke wat op die aarde is. Kom ons kyk hoe mooi sê die psalmis hom. Psalm 135 vers 4. Want die Almagtige het Jakob vir hom uitverkies, Israel as sy eiendom. Nog 'n bevestiging vind ons in Jesaja 44 vers 1. Maar luister na my knegt Jakob en Israel, wat ek uitverkies hom, wat ek uitverkies het, skuis tog.
Hoor wat sê Johannes 15 vers 16. Antwoord op die wat sê, dat dit maak nie saak uit watter volk jy kom nie, en wat jou kleur is nie. Johannes 15 vers 16. Julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies, en julle aangestel, om vrug te gaan dra, en dat julle vrug kan bly, sodat wat julle die Vader ook al in my naam vra, hy julle dit kan gee. Geliefdes, ons word nie om die dowe neete gewaarsku om te waak en te bid nie. Wanneer ons nie waak nie, dan sluip die prins van die duisternis by die oop deur in. O ja, geliefdes, daar is nog 'n antwoord op die twyfelvraag. Wat sê, hoe weet ek dat ek 'n Israeliet is? Ons het mos nou reeds na al die kenmerke van 'n Israeliet gekyk. Maar hoor hierdie mooi een. Johannes 10 vers 27. My skape luister na my stem, en ek ken hulle, en hulle volg my. As jy nie sy stem geken het nie. Het jy nie vanmôre hier gesit nie. Hoor wat sê sy majesteit vir ons in Esegiel 13 vers 9. En my hand sal wees teen die profete wat bedrieglike gesigte sien en leuns waar sê. Hulle sal in die vergadering van my volk nie wees nie, en in die boek van die huis van Israel nie opgeskryf word nie, en in die land van Israel nie kom nie, en julle sal weet dat ek die almagtige Elohim is. Ek hoor dat daar soms 'n bekommerde vraag is wat as volg gaan. Maar julle is dan nie 'n kerk nie. Wat van die wat afsterf? Wat van die wat wil trou? En wat maak julle met die kinders? Hoe word hulle gedoop? Dit is heeltemal reg. Ons wil ook nie bekend staan as 'n kerk nie. Daar word ook nêrens in die oorspronklike skrifte melding gemaak van kerke nie, maar wel van gemeentes. Die woord kerk is eers by die latere vertalings van die Bybel ingevoeg, en 'n mens wonder onwillekeurig wie se idee dit was. Wanneer ons 'n in diepte ondersoek gaan doen, dan bevind ons dat al die verskillende kerke ook verskillende leerstellings het. Verskoning. En dan kom die vraag onwillekeurig op, hoe is dit dan moontlik om soveel verskillende denominasies te hê? En hulle maak almal aanspraak dat hulle die ware Vader Elohim van Isak en Jakob aanbid. En dit uit dieselfde Bybel uit. En verder meer terwyl hulle besig is om verdeeldheid te saai. En sy majesteit waarsku ons, juis teen 'n huis wat aan homself verdeeld is. En wat sy gevolg is, Matteus 12 vers 25. Maar Yeshua het hulle gedagtes geken en vir hulle gesê, elke koninkryk wat teen homself verdeeld is, word verwoes. En elke stad of huis wat teen homself verdeeld is, sal nie bly staan nie. Daar word die afgelope tyd geweldig baie klem gelê op lidmate wat die kerk verlaat. Hulle word teruggenooi, groot plakate word teen die pale opgesit, keer terug kerk toe. Maar niemand verstaan waarom die kerke leegloop nie. Hierdie leegloopaksie is 'n aksie wat geaktiveer is deur die Almagtige homself.
En ek gaan daarmee afsluit, terwyl ek vir u dit voorhou. Opgeteken in Jesegiel 34 vers 1 tot 11. En die woord van die Almagtige het tot my gekom en gesê, mensekind, profeteer teen die herders van Israel. Profeteer, sê vir hulle, die herders, so spreek die Almagtige Elohim. Wie het die herders van Israel wat aan hulle self wyding verskaf? Hoe verskaf hulle aan hulle self wyding? Daar die offergawes, daar die tiendes kom nog in. Hulle word nog versorg. Moet die herders nie die skape laat wy nie. Die skape kry nie voedsel nie. Julle eet die vet en beklee julle met die wol. Julle slag die vetes, maar die skape laat julle nie wy nie. Die rykes is vir hulle baie belangrik. Hulle slag die vetes. Beklee hulle met die wol. Julle versterk die swakkes nie en maak die siekes nie gesond nie. En die wat gewond is, verbind julle nie. En wat weggedryf is, bring julle nie terug nie. En wat verlore is, soek julle nie. Maar met strengheid heers julle oor hulle en met hardheid. So het hulle dan verstrooid geraak, omdat daar geen herder was nie. En hulle het die voedsel geword vir al die wilde diere van die veld. Geliefdes, moenie vir my sê, jy weet nie wie hierdie wilde diere is nie. En het verstrooid geraak. My skape dwaal rond op al die berge en op al die hoë heuwels. Ja, oor die hele oppervlakte van die aarde is my skape verstrooid, sonder dat iemand na hulle vra of hulle soek. Daarom, o herders, hoor die woord van die Almagtige, so waar as ek leef, spreek die Almagtige gewis, omdat my skape in prooi geword het, en my skape as voedsel gedien het van al die wilde diere van die veld, omdat daar geen herder was nie, en my herders na my skape nie vra nie, en die herders aan hulle self wyding verskaf, maar my skape nie laat wy nie. Daarom, o herders, hoor die woord van die Almagtige. So sê die Almagtige Elohim, ek het dit teen die herders, en ek sal my skape van hulle hand eis, en maak dat hulle geen skape meer oppas nie, sodat die herders aan hulle self nie meer wyding sal verskaf nie, en ek sal my skape uit hulle mond uitruk, sodat dit hulle nie as voedsel sal dien nie. Want so sê die Almagtige Elohim, kyk, hier is ek, en ek sal na my skape vra, en vir hulle sorg. Kan u verstaan, hoekom die stoele nou deesdae gevul moet word, met alle kleurigere en klanke? Geliefdes, kan ek afsluit met 'n enkele vraag. Twyfel jy nog na hierdie aanbieding? Of weet jy vanmôre? Amen.